Weereens baie welkom en baie dankie dat u ingeskakel het. Nou ek glo dit gaan soos altyd baie goed met u en dat die waarheid van die Here se woord altyd vir u kosbaar en belangrik is. Nou ons leef in die laaste dae, ons leef in 'n tyd van groot misleiding. En ja, Dani Botha is terug op Patmos Studio na die fiasco van 23-24 September. Nou ons gaan vandag luister wat Dani te sê het. En ons gaan sien ook dat hy die dwaling van die pre-trib rapture steeds promoveer. En wanneer ons luister na Dani, dan sien ons dat daar steeds geen tekens is van ware berou en ware bekering na hierdie fiasco van 23-24 September nie. Want hy sê, ek is nie 'n valse profeet nie, ek was nie een nie, en dan gee hy ook sy verduideliking. Maar dit is vanselfsprekend wanneer iemand profeteer in die naam van Jesus en sê dat God het met jou gepraat, en hy het vir dit duidelik gestel en gesê wat gaan gebeur en dit het nie gebeur nie, dan is jy 'n valse profeet. En hy ontken dit. So ons gaan vandag kyk wat hy te sê het, ons gaan alles beoordeel in die lig van die skrif. So kom ons spring dadelik weg. Nou 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 is baie belangrik. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. En daarom doen ons hierdie goed in die liefde van die Here. Daar's geen aanval op enige persoon of enige mens nie. En wanneer ons mense teregwys en weerlê wat ons natuurlik ons taak is dit om dit te doen in die lig van die skrif en in die liefde van Jesus Christus. So kom ons kyk wat leer Dani Botha. Ons gaan kyk wat hy sê en ons gaan dit alles dan in die konteks van die skrif dan ook leer. Kom ons gaan kyk. Nou ja, ons weet die fiasco van 23-24 September 2025 is verby en almal behoort te weet, dit was vals en niks hiervan het ooit waar geword nie. Nou die belangrike vraag is, hoekom het dit nie waar geword nie? Dis omdat daar nie 'n pre-trib rapture gaan wees nie. En ek weet daar's baie wat met my verskil daaroor, maar as jy die woord van God ken en bietjie gaan studie doen en navorsing doen, gaan jy presies sien dat die woord altyd in konteks bly, dat die woord hom nooit weerspreek nie en dat daar nie 'n wegraping gaan wees voor die 7 jaar of voor die groot verdrukking nie. Dit gaan nie gebeur nie. Daar's 'n wederkoms wat gaan plaasvind na die groot verdrukking en by die geleentheid gaan die Here sy kerk kom maar padsou of wegvoer om hom te ontmoet en dit is die waarheid van die skrif. Maar kom ons gaan kyk na die eerste videoklip van Dani Botha waarin hy dan praat oor die fokus van die wederkoms, die wegraping en dat sekere dinge nou op sy geskuif is. Kom ons gaan luister wat hy sê in die eerste videoklip. Dit is vir my so amazing om te kyk aan hierdie laaste tye, dat die mense wil eintlik nou nie meer profeteer oor die verdrukkingstyd en die Gog en Magog en al daai oorloë wat kom in Psalm 83 en Jeremia 49 nie. Dis asof die wegraping, die wederkoms van die Here om sy bruid te kom haal. Ek praat nou nie van wanneer hy sy voete op die Olyfberg sit, Sagaria 14:4 nie. Wanneer hy weer kom om ons te kom haal. Dit oorheers eintlik alles nou, want almal van ons kan sien die tekens van die tye. Israel se goedes wat daar gebeur met die peace treaties en die goed wat geteken wil word. Dit oorheers alles nou. So alles anders het nou in die agtergrond geskuif. En ons almal kyk nou met verwagting op, soos Titus sê, the blessed hope of his glorious appearance. Nou, daar's geen tekens wat dui op 'n pre-trib rapture nie. Daar's geen tekens wat daarop dui nie. Die tekens waarvan hy praat, wat nou op sy geskryf word, soos die Gog en die Magog en die Psalm 83 oorlog en die peace treaties en goed, is alles tekens wat dui op die nabye verbondsluiting van die laaste 7 jaar periode. Maar kom ons gaan kyk wat sê Dani Botha. Hy sê die wegraping wat hy dan ook die blessed hope noem. Onthou die blessed hope is nie die pre-trib wegraping nie. Dis wat al die pre-trib leraars leer,
Die blessed hope is die verskyning van ons Here Jesus Christus by sy wederkoms, sy glorieryke verskyning na die groot verdrukking. En hy sê nou die fokus is nou totaal op hierdie verwagting wat ons het van die wegraping, en dan praat hy van 'n pre-trib wegraping. En dan onderskei hy ook twee gebeurtenisse, twee events. Die een is die pre-trib rapture voor die 7 jaar, en natuurlik die wederkoms aan die einde van die 7 jaar. En natuurlik gaan baie mense nou glo daar's 'n pre-trib rapture na al hierdie voorspellings wat gewaag is, en almal gaan nou gereed maak. Maar weet jy, die kerk moet hom gereed maak vir die tyd van groot verdrukking wat gaan kom. Daarna sal die wederkoms van Christus plaasvind. Nou die tekens wat ons tans sien, soos die peace treaties en al hierdie goed wat nou plaasvind, die mense wat bymekaar kom en praat oor die two-state solution, dit is alles tekens dat ons naby die 7 jaar, die laaste 7 jaar of die laaste week van Daniël is. En ek glo met my hele hart, dit is die volgende op die agenda. Wanneer dit gaan gebeur, weet niemand nie. Maar kom ons gaan luister na die volgende videoklip van Dani Botha, waarin hy sê ons lewens moet nou gereed wees. En as jy die hele video van Dani gaan luister, hy sê ons moet ons goddeloosheid een kant skuif, en ons moet nou gereed wees van die koms van die Here is daar, want ons gaan nie deur die groot verdrukking gaan nie. En dan gebruik hy ook Lukas 21:36 totaal buite konteks. Kom ons gaan luister. Dis nou die tyd om jou lewe te leef ten volle vir Jesus Christus. Sodat wanneer hy kom, sê Lukas 21:36, ons waardig geag mag word om al hierdie dinge wat gaan kom, hierdie verdrukkingsdinge, dis die hele Lukas 21, dat ons dit kan ontvlug en voor die seun van die mens te kan staan. Dit is die gebed wat die hele scenario, wat die hele ding nou oorheers van die einde van die tye. Dis my net so wonderbaarlik hoe God die fokus geskuif het, dat ons moet kyk na die hemel, ons moet kyk na hom, om hom te verwag, sy seun uit die hemel wat ons verlos van die toekomstige toorn. Want ons is nie bestem om deur hierdie verdrukkingstyd te gaan nie. Ek meen broers en susters, hy kom om ons as bruid te kom haal. En as jy net daaraan dink, as die Here nou kom om ons as sy bruid te kom haal, nou gaan hy eers sy bruid 'n bietjie paar klappe gee en haar blou oog gee, en dan gaan hy haar rok skeer en haar deur die modder sleep, en as hy dit nou klaar gedoen het, gaan hy sê, okay, kom ons gaan eet nou 'n bietjie, ons gaan nou 'n maaltyd hou. Ek meen, dis mos net nie logies nie, dis mos net nie hoe dit kan werk nie. Jy sien die groot probleem by al die pre-trib leraars en baie pre-trib gelowiges. Hulle sien nie die onderskeid tussen God se wraak en die groot verdrukking nie. Hulle reken dis 7 jaar van God se oordeele, vervolging, halstene en so meer. En daarom sê hy dat Jesus kan nie kom en sy bruid kom haal en hy eers 'n paar klappe gee en deur die modder sleep, maar ons gaan nou daaroor gesels. Kom ons gaan kyk wat sê hy reg van die begin af. Hy sê dis nou die tyd om gereed te wees, want die pre-trib rapture is natuurlik nou baie naby, dis op hande, dit gaan voor die 7 jaar plaasvind. En ek wil nie vandag praat oor die gereedheid van gelowiges nie. Ek gaan op 'n latere geleentheid van ons lekker gesels daaroor, want soveel mense leef nog in sonde, is vasgevang in sonde soos adultery en baie ander sondes, en hierdie mense weet wie hulle is. En daarom moet ons altyd gereed wees. Die fokus moet wees heiligmaking, jou gereedheid om Jesus te ontmoet. Maar hierdie mense se konsentrasie en fokus is so op die pre-trib rapture ingestel dat hulle gaan alles mis. Nou, hy gebruik Lukas 21:36 totaal buite konteks. Hy sê dat die gelowiges die groot verdrukking gaan ontvlug, terwyl dit maar eintlik spreek van God se oordeele na die groot verdrukking. Dit is waarvan Jesus praat. Jesus het nooit vir die kerk gesê, julle gaan die groot verdrukking, vervolging ontvlug nie. Hy het gesê, julle gaan God se oordeele, en dis die toorn van God. En jy sal hoor dat hy sê dat ons nie bestem is tot toorn nie, want die sien hulle glo, die 7 jaar is God se toorn, en die kerk gaan nie wees. En nou vra ek, wat van die mense, wat in die verdrukking gaan wees, as daar nou 'n sogenaamde left behind sou wees, of 'n pre-trib rapture, is hierdie mense dan nie ook nou in die verdruk aan die toorn van God nie? En dis wat hierdie mense nie verstaan nie, hulle maak nie onderskeid
tussen die groot verdrukking en die wraak van God nie. Hy sien nie die verdrukking as God se toorn en dat ons nie daarvoor bestem is nie. Maar hy sê dit is die verdrukking, dit is God se toorn, dit is nie God se toorn nie. Die anti-kris word nie deur God gebruik om die wêreld te straf nie. Dit is nie so nie. Dit is Satan wat die anti-kris gebruik om die kerk te vervolg en dit is wat in die groot verdrukking gaan plaasvind. Nou ja, ek praat nou maar weer daaroor dat Jesus nie eers sy bruid gaan vernieuw en die modder gaan sleep nie, sê hy, maar daar nie verstaan nie dat die anti-kris die een gaan wees wat vervolging en natuurlik verdrukking gaan uitoefen op die kerk van Jesus Christus, nie Jesus homself nie. En dit is die groot probleem by baie van al hierdie, trouwens al die preterbleeraars, hulle sien nie hierdie onderskeid tussen die verdrukking en die wraak van God nie. Goed, kom ons gaan kyk na 'n volgende videoklip wat Dani Botha steeds skrifgedeeltes uit konteks gebruik en om 'n preterprapser te promoveer. Kom ons gaan kyk. Dis hoekom Tessalonisense vir ons hierso sê, ons is nie bestem tot die toorn nie, maar om die saligheid te verkry deur ons Here Jesus Christus. En ek weet daar is baie mense wat baie graag deur die verdrukking wil gaan. Kyk hierso 1 Tessalonisense 1:10. Hy sê en sy seun uit die hemele te verwag. Dis waarna ons kyk. Almal van ons kyk nou na die hemel, want ons weet die tekens is hier. Die koms van die Here is hier. Hy sê wat hy uit die dode opgewek het, Jesus wat ons van die toekomstige toorn verlos. So ons gaan nie deur daai verdrukking gaan nie, want hy gaan ons van daai toekomstige toorn verlos. 1 Tessalonisense 3 vers 13, sodat hy julle harte kan versterk om onberustig te wees in heiligheid voor ons God en Vader by die wederkoms van ons Here Jesus Christus met al sy heiliges. Dis 7 jaar later, na die wegraping, wanneer hy kom. Ja, hy maak weer onderskeid tussen twee events, die wegraping voor die verdrukking en die wederkoms 7 jaar later, soos hy pas gesê het. Maar hy gebruik 1 Tessalonisense 1 vers 10 totaal buite konteks. Hierdie skrif praat nie van die verdrukking nie. Dit praat van God se straf en sy oordeele na die groot verdrukking en natuurlik die ewige oordeel. So dan nie die verdrukking is vervolging. Dis nie die wraak van God nie. En hy maak gelowiges baie gemaklik met hierdie valse leerstelling dat ons gaan nie vervolging beleef nie, ons gaan nie die anti-kris sien nie, ons gaan nie in die tyd van verdrukking wees nie en die oordeele van God nie. Natuurlik gaan ons nie deur die oordeele van God nie. Maar jy moet dit in konteks verstaan. Ons moet weet dat die verdrukking is vervolging. Die wraak is God se straf. Daar's twee komponente hier. Die een vind plaas voor die 6de seël, die straf van God en die oordeele na die 6de seël. Hy sê daar's mense wat graag deur die verdrukking wil gaan en natuurlik is sy bedoeling hier dat almal wat nie glo in 'n pre-trib rapture nie. Met ander woorde, as ek en jy nie glo in 'n pre-trib rapture nie, dan wil ons baie graag deur die verdrukking gaan. Ek dink niemand wil graag deur hierdie tyd gaan nie. Dit is nie so nie. Niemand sien uit na 'n tyd van vervolging en al daai goed wat daarmee gepaard gaan nie, maar die woord van God is duidelik. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. So ons gaan nie wees daar nie, jy gaan ook nie wees en niemand gaan vervolging ontvlug nie. Dis baie duidelik in die skrif. Nou wanneer kan ons Jesus verwag? Net soos hy self gesê het, dadelik na die groot verdrukking. Jesus gaan nie nou kom nie. Daar gaan nie 'n pre-trib rapture wees nie. Al sal mense dit hoe glo en hoe vashou daaraan, maak gereed en probeer om groter leerstelling te vermy. Jesus het self gesê, ek sal kom dadelik na die groot verdrukking. En dis baie belangrik. Nou goed, kom ons gaan kyk dan nog 'n videoklip van Dani Botha waar hy die sogenaamde vrede en veiligheid, peace and security, totaal buite konteks gebruik in 'n skrifgedeelte wat hy ook gaan gebruik. Maar kom ons gaan kyk daarna. En ek het net vandag gehoor, Hezbollah, nie Hamas sê nou weer, nee, ons sal nie disarm nie, ons wil nog steeds sekere dele van Gaza wil ons nog beheer.
En Trump het gesê, we will disarm you. You will either disarm peacefully or we will disarm you violently. But disarmed, you will be disarmed. So, wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle soos die barensnood 'n swanger vrou en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. 1 Tessalonisense 5 vers 3. En ons sien hierdie dag naderkom. Broers en susters, ons kan dit verseker sien. En die peace treaty wat nou geteken is deur Donald Trump met die wêreld, res van die wêreld, ek glo nie dit is die ware ene wat hulle gaan teken nie. Want om die peace treaty te beteken, moet daar eers oorlog wees. Nou daar was ons nou oorlog aan Hamas, en toe het hulle nou geteken vir die peace treaty, maar nou skiet die hele wêreld wil nou weer begin beklei. Ek sien Afghanistan en Pakistan het mekaar nou weer gevat. Ja, hierdie skrifgedeelte in 1 Tessalonisense 5 vers 3. Dit is absoluut 'n skrif wat die pre-trippers gebruik om te sê, dit vind plaas nou voor die 7 jaar, en wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle, dan sê hulle, dit is nou die verdrukking wat nou aanbreek, en die wegraping het nou plaasgevind, en so meer. Nou, kom ons gaan kyk, wat sê die skrif, want julle weet self baie goed, dat die dag van die Here kom soos 'n dief in die nag. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle, soos die barensnood 'n swanger vrou, en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Nou kom ons gaan kyk net wat sê die skrif. Dit praat van die dag van die Here. Wanneer is die dag van die Here? Die dag van die Here is wat Joël 2 vers 31 duidelik sê, dat die son sal verduister word, en die maan sal sy glans nie gee, soos bloed word. En dan sal die dag van die Here kom. Dit is die wraak van God. Die wraak van God vind nie plaas in die begin van die 7 jaar nie. En wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dit is hierdie wanneer in die groot verdrukking gaan plaasvind, want wanneer die antichrist aan die wêreld daardie sekuriteit gaan gee, almal gaan die merk hê en almal kan koop en verkoop en dit gaan net goed gaan, en dan sal die skielike verderf kom. Dis die wraak van God. En dan sê hulle, wie is hulle? Dis die hele wêreld, nie net Israel en die Palestynë nie. Want hy dink hierdie vrede en veiligheid is net in Israel. Dit is nie in Israel nie. Dit gaan kom oor die hele wêreld, en dan sal die dag van die Here aanbreek, wat hulle sal oorval, en dit is dan wanneer mense dit nie sal ontvlug nie. Die kerk gaan dit ontvlug, Lukas 21:36, maar nie die wêreld nie. Nou kom ons gaan kyk na 'n skrifgedeelte, wat dit vir ons baie duidelik maak, wanneer is die dag van die Here. Maar die dag van die Here sal kom, soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan, en die elemente sal brand en vergaan. Nou wanneer vind dit plaas? Nie na die begin van die 7 jaar, of na die verbondsluiting nie, dan leef Israel in veiligheid, hy gaan sy offers bring, dit is nie wanneer hierdie goed gebeur nie. Dit vind plaas soos Openbaring 6 vers 12 tot 14 sê, wanneer die son swart word en die maan soos bloed, en al daardie goed, die eilande uit hulle plekke verskuif word, dit vind plaas na die groot verdrukking, en dit is dan wanneer hierdie skielike verderf, die dag van die Here, hulle gaan oorval. En dit is hulle wat in die wêreld is, nie net veiligheid en vrede in Israel nie, maar reg oor die wêreld. En dit is belangrik. Nou goed, ons moet onthou, die hele wêreld is hierby betrokke. Hierdie skrifgedeelte in 1 Tessalonisense 5 praat van die hele wêreld gaan sê vrede en veiligheid. Nou het hulle vrede en veiligheid, want die antichrist gaan dit vir hulle verseker. Natuurlik nie die kerk nie, maar die wêreld gaan dit ervaar en sê vrede en veiligheid. En as die dag van die Here aanbreek, dan sal hierdie skielike verderf oor hulle toeslaan. Goed, nou gaan ons kyk na Dani Botha, waar hy homself verdedig steeds, hy is nie 'n valse profeet nie, en kom ons gaan luister na sy videoklip, en dan gaan ons dit alles daarin bespreek. Jy weet broers, ek het so geluister in baie van die mense wat gesê het, hy's 'n valse profeet. 'n Valse profeet se eienskap is om mense van die woord en van God af weg te vat. Is dit wat ek gedoen het? Was dit die motief in my hart?
Nee, verseker nie. En u moet onthou, daai skoot uit die hemel uit, daai waarskuwingsskoot was laag oor ons koppe. En onthou 'n bietjie, ek het dit eers gehoor. Ek het die grootste van julle almal geskrik. En ek het vir 2 weke lank met daai ding in my hart geloop en geworstel. Ek het 6 dae gevas en gebid om vir God te vra, moet ek dit sê? En op die einde kon ek dit nie meer inhou nie. En ek het maar gesê, ten spyte van die feit dat ek geweet het, hier kom moeilikheid vir my, as dit nie gaan gebeur nie. Maar ek het hom gehoor dat hy vir my gesê het, en daar so in Amos 3 sê hy, as God praat, wie sal nie profeteer nie? Het jy al vir jouself afgevra, as dit met jou gebeur het, sou jy dit ook gesê het? As dit wat jy weet wat God gesê het. En ek het nie 'n keuse gehad nie, regtig weer. En ek wil vir u sê, sou hy dit weer vir my sê, om te sê, sal ek dit weer doen. Want ek ken sy stem, ek weet hoe hy met my praat. En hy het regtig met my gepraat om te sê, die verdrukking gaan begin. Ek en jy kan dit sien, oralste is die tekens. Nou ja, dis baie duidelik dat Dani Botha geen ware berou toon van dit wat hy gesê en geprofeteer het en voorspel het nie. Hy sê tog duidelik, hy het dit gehoor, hy het die stem van God gehoor, hy het die basyne gehoor, en dan gebruik hy Amos 3 vers 7, wanneer God praat, dan profeteer mense, en hy het geprofeteer, en hy het vals geprofeteer. Nou sê hy is nie 'n valse profeet, hy het nie mense weg probeer lei van die Here af nie. 'n Valse leraar kan mense met valse leerstellings van die waarheid laat wegdwaal, van God af laat wegdwaal. Maar 'n valse profeet is iemand wat vals profeteer in die naam van die Here. En dit het Dani Botha gedoen, en steeds toon hy geen tekens van ware berou nie. Hy sê dat almal het gesê hy is 'n valse profeet. En hy sê hy is dit nie. Ek is dit nie, sê hy is nie 'n valse profeet nie. Nou dit wat nie plaasgevind het nie, wys dat hy wel 'n valse profeet is. En 'n valse profeet was. As hy ware berou voor God gehad het, ons sien hy het geen berou nie, hy het steeds gehoor van God. Dani Botha het nie van die Here gehoor nie. Nêrens nie, hy het gepraat van die basyne wat geblaas het, en natuurlik dat die Here vir hom gesê het in 'n stem, hy het dit natuurlik vir Isak gesê op sy program, soos dat jy nou met my praat, het God met my gepraat, dat die groot verdrukking gaan begin. En die groot verdrukking het nie begin nie. En hoekom sê hy dit? Want die pre-trib rapture moet natuurlik plaasvind voor die verdrukking, en dit sou 23 en 24 September plaasvind. Ons weet dat dit nie gebeur nie. So Dani Botha ontken dat hy verkeerd was. Hy maak of hy glad nie skuldig was nie. Nou dat 'n valse profeet iemand is wat mense weglei van God en sy woord, dis 'n valse leraar wat hierdie goed doen. In die konteks is 'n valse profeet wat vals profeteer, en dit word nie bewaarheid nie, en dit het Dani gedoen. En daarvoor moet hy berou toon, hy moet gaan en dit bely en dit aflê, want God kan hom vergewe. Maar jy kan nie maak as dit nog steeds die waarheid is nie. En jy het gehoor, hy sê ek sal dit weer doen. Dit is absoluut skokkend. Nou dat hy steeds vashou aan die basyne wat hy gehoor het, en dat God met hom gepraat het, wat nie die geval is nie. God het nie vir hom gesê dat die verdrukking gaan begin nie. Want die groot verdrukking gaan begin in die middel van die 7 jaar. En alhoewel hy die 7 jaar in gedagte het, dat dit vir hom die verdrukking is, dit het nie begin nie. En ons weet nie wanneer gaan dit begin, alvorens die verbondsluiting plaasgevind het nie. Dis baie ernstig hierdie dinge, en dit wys vir 'n mens, dat sommige mense baie vashou aan 'n kultiese gedagte, dat soos Joshua, hy glo, hy is totaal reg, en hy het weer datums gaan voorspel, 2 keer daarna in Oktober, 2 keer dat hy weer gaan verander. Hierdie mense toon geen tekens van ware berou nie. En dit is belangrik, dat ons, as ons verkeerd was, dit erken. Jy kan nie maar net weer gaan sit op 'n podium, of op 'n platform, en jy gaan begin maar weer dieselfde goed leer nie, en jouself verdedig nie. Wanneer ons in sonde is, moet ons met nederigheid na God toe gaan, dit gaan met berou bely, dit aflê, en afstand doen daarvan. En dis nie wat hy hier doen nie. Dis baie ernstig. Waarom is eskatologie so belangrik?
Want jy sien, die eskatologie spreek van die dinge van die laaste dae. Dit spreek van die profeseë wat in die laaste dae gaan plaasvind, alles te doen met die wederkoms, die gebeure en die tekens van die tye en so meer. En as jy vir mense verkeerd leer, dan lei jy hulle weg van die Here af. Jy lei hulle weg na moeilikheid. Jy gaan hulle los dat hulle onvoorbereid gaan wees. En dis wat hierdie mense nie verstaan nie. Maar nou ja, mag die Here Dani Botha genade gee en dat hy hierdie dinge sal erken dat hy verkeerd was. En dis belangrik, ons moet vergewe en die Here kan hom vergewe as hy met berou na die Here toe gaan. Ek dink dis baie goed dat Dani Botha hom eers distansieer van die eskatologie en hom bepaal by die evangelie van Christus en sy sangbediening wat pragtig is, maar hy moet hom distansieer van hierdie goed waarmee hy besig was. En ware berou toon en teruggaan na die skrif en gaan leer wat God se woord in konteks leer. Nou ja, mag die Here u seën tot ons op 'n volgende keer weer gesels. Totsiens.